My naam is Sanmarie Cronje, ek is journalist vir die Suidkaap Forum en ek gaan 'n bietjie met Tonia Richards gesels. Sy het op die oomblik is sy onder huisarrest vir 3 jaar en ons gaan bietjie by haar hoor wat het gebeur en hoe het dit gebeur dat sy op die ou ende by dwelms betrokke geraak het. Tonia, baie dankie dat jy bereid is om met ons te praat daaroor. Sien my, is jy in Stilbaai gebore, waar het jy groot geword? Ek is in Kaapstad gebore, man. Ek het 18 jaar bly op Stilbaai. Ek is gebore toe kom bly ek hier toe ek 9 maande oud was, toe ons hier kom bly, toe my pa begin visvang. En ek het in Langenhoven skool gegaan. En toe, hoekom, tot watter graad het jy skool gegaan? Tot graad 8. En toe het jy uit, hoekom is jy toe nou uit? Ek het beklei in die skool en mense het my afgebreek oor my familie en goeders hier op die dorp en oor ek my kleerlinge bevriend was. En toe het hulle my altijd bly afkraak en toe kan ek nie meer het vat nie. En toe beklei ek in die skool, toe skors hulle my. En wat het jy toe gedoen, toe na het jy toe nou geskors is? Toe het ek skool geloos. Toe het ek plaag maak, toe het ek begin heiningspan op plaas. Toe het ek heiningsgespan en vandaar het ek som my pa visgevang, so net tydelik. Wanneer, hoe dit gebeur dat jy, of kom ons sê so, hoe het jy die eerste keer met dwelms betrokke geraak? Waar het jy die eerste keer gesien, wie het jou blootgestel aan? Kom ons sê so, jy hoef die name te noem nie? My suster. My suster, my oudste suster. Ons het in die Kaap geblei en toe het sy geld gehad vir dag aan tik en ek het nog nie geweet wat het is en ek wou het vertraai, want dit is nou cool om dag aan ons nou te roep uit. En toe vat ek die dag aan toe rook ek en toe ek die tik sien, toe vat ek het, toe draai ek het, maar ek het nie van die tik hou nie. Toe begin ek die dag aan te doen, want dit is soos ook al meer middel, dit vat al jou slechte gevoelens weg, dit is soos net chill. En toe begin ek dag aan rook, maar ek het dit nog nie vastgedoen, ek was 11 jaar oud uit. En toe ek 13 is in graad 7, toe begin ek dag aan vast rook. So. Ja, en so 'n bietjie emosionele probleme gehad en dinge wat verkeerd gegaan het en so. En toe begin ek rook. En toe ek 16 begin raak, toe ek saam met een van my vriende wat tuk gerook het, toe ek het weer gedoen. Dis soos as jy hartseer is of depressed, jy wil jouself sny, en rook jy 'n joint en dan voel jy reg, jy is gekalmeer, niks plaai jou nie, jy is net at peace. Ja. En dan so gaan jy aan in die lewe. Dit is nou wel 'n escape, maar dit het gehelp ten minste. Ja. Vanaf ek dae gerook het, het ek myself nie meer gesny of enigiets nie. O, dit help. Hoe oud was jy toe jy jouself begin sny? Ek was 13 toe ek begin het met sny, want ek was verkragt toe ek 7 was deur my oom. Het dit met jou oom meer as een keer gebeur? Of, nee, net een keer. Hy is dood na dit, 2 jaar na dit, toe is hy dood. Maar het was net een keer gewees. My ma, hulle was op die see gewees. En my ma en my pa, hulle het gewerk. Mm-hmm. En toe was ek alleen daar gewees. En toe typ hy my vas, my dak typ my mond in goed. En toe maak hy my in die bed vas. Ja, sorry. Toe het my sister ons na die tyd gekry. Dus. En het hulle iets gedoen dan? In die dorp praat, ek wou nie politie toe gaan oor dit. En ek so klein. Die mense praat erg op die dorp. En toe ek begin myself sny en goeders en niemand my ooit gehelp nie, so ek moes op my eie moes ek maar koop met dinge. Ja, ja. En toe ek begin sny en ek was 4 keer in die hospitaal vir selfmoord, maar toe ek begin dag haar ook en dit het my daai gevoelens weggevat so. En toe die emosies te veel geraak toe jy 13 is, toe begin jy jouself die dag haar nie sny en al daai goeders saam, maar die dag het ek eers moes toe net gecheck was 'n break ding. Ek dit toe nie net gebruik as ek skype, dit was nou net vir die break nie gewees. En toe ek 16 was, toe kon ek nie meer vat nie, toe voel ek maar hoe meer dae ek rook, hoe beter voel ek. En toe het ek begin tuk saam met my vriende, want dit het nog meer alles weggevat. As jy getuk is, as jy vir 3 dae wakker, jy slaap, jy eet nie, en jy dink nie hel aan dit wat jou sê het maak, jy wil net alles doen. So, dit vat jou mind van alles af, toe dit begin gebruik. Hoe oud was jy toe jy gearresteer? Ek was 18 gewees toe hulle my arresteer het vir die handelsaak. Was jy al voorheen vir dwelms gearresteer? Ja, ek was gevang met dag al, en dan het hulle my net stasie toe gevat en vir my 'n boete in die hof gegee. O, en toe dit nou later, het dit nou maar geëskaleer en laat jy nou later? Nee, ek het net 3 sake gehad vandag. Het was nie soos ek nie, met 2 bankies gevang en dan was het klaar. Maar okay. Toe het ek moes nou, toe het polismanne gehoor, iewers, dat ek weet waarom dag het te koop en tik te koop en hoeders. So, okay. En jy woon jy nog by jou ouers? Ja, ek bly nog by my ouers, ja. Wat sê jy sê, wat moet in jou lewe gebeur of wat kan jy doen om jouself te help om nie weer dwelms te gebruik of betrokke te raak met dwelms? Ek wil soos in studeer ingaan, maar ek kry nie 'n manier om soos my education verder te vat nie. Sal jy graag matriek wil klaar? Ek sal graag wil, ja. Okay. En dan wat sal jy graag wil swat? Ek wil gaan sien jy cage fighting wat Women's League cage fighting of dit gaan doen. Soos as iemand nou vir my sê kyk ek kan jou help met skool. Ek sal enige verkeerde ding wat daar nog oor is in my lewe los om dit te begin doen.
want ek wil actually iewers kom in my lewe. Wat 'n raad sal jy vir ander jong mense wil gee? En ek sou sê, moenie te vinnig dinge doen omdat jou vriende dit doen en omdat dit 'n bragging right is nie. Moenie 'n haastige ding besluit wat jy weet is verkeerd en dan gaan doen jy dit omdat jou vriende dit doen nie. Want later dan jy is alleen in dit en dan het jy niemand wat jou help nie en dit gaan nie help nie. Ja. En dit is nie moeite werd om vir 1 of 2 ure se gerookheid maande en jare in die tronk te gaan sit nie. So, as jy iets wil doen om dit te escape, doen dit maar nugter of op 'n wettige manier. Maar nie die verkeerde besluit te maak net omdat pelle jou in het help jy. Ja. Dis waar ek verkeerd gegaan het, ek het agter vriende ingegaan. As denk jy as ouers anders optree, dit sal 'n kind help? Ja, dit sal 'n kind help, soos as jy daar is vir jou kinders. Ek sê nou nie my ouers was nie daar vir my nie, maar hulle was nie in die regte manier daar vir my nie. Soos jy moet jou ook in die emosionele ondersteun, soos jy moet aandag gee aan wat hulle seer maak en wat hulle help en ding is. Jy moet hulle liefde en aandag gee, dat hulle kan weet, kyk jou ouers is lief vir jou en so. Ja. Jy het nie nodig om te voel jy is weggegooi of so nie. Ja. So, as jy ouers miskien hulle kinders meer ondersteun en liefde en aandag gee dan is het nogal, dit sal goed wees, en is al wegblijf in Willemstad. Ja, zeker. Hoe lang was jy in die tronk geweest? Ek was 4 maande in die tronk geweest, ja, van 14 december tot 26 maart. 4 maande, joh. Ja. En is het lekker in die tronk? Soos nee, het allemaal dit is nie lekker daar nie. Dit is ek, vir mans is mos nou anders as vir vrouwmense, want dit is nou, dit gaan vir hulle oor die nommerskap en die goeders. Dit is net van, waar jy kree jou koos en jy sit die hele dag in die cel. Jy het 10 minuten exercise time buiten jou cel en dan sit jy en jy eet jou breinbroodjies en dis dit. So, nee, tronk is nie lekker nie. En die ander mense in die tronk, rand hulle jou ook aan? Ja, hulle beklei met jou as jy nou nie of jou koos met hulle deel of as jy nou property geld het en jy het nou iets lekker om te eet en jy deel nie, word aangerand. En nou sê ek sê julle goeders wat daar gebeur en... En die vrouwe tronk ook? Ja, die vrouwens ruit mekaar met seep, sunlight seep en die dinge. Maar baie dankie dat jy met ons gepraat het. Nee, en sterkte vir jou toekomst en alles. Dis recht, dankie. Ons hoop jy bereik wat jy graag wil bereik. Ek sal nou probeer. Ja, sal het maak. Ek is blij, dis goed, dankie.